Albei welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons is vandag by Sondag 20 Oktober, die getuienis van Johannes die Doper in ons les 4, Getuienisse van Christus as die Messias vir 19 tot 25 Oktober. Ons kyk na on temas the uit die Evangelie van Johannes. En ons hierdie week se gehete teks vers is in Johannes 3 vers 3 wat lees: Jesus antwoord en sê vir hom: "Voorwaar, voorwaar ek sê vir jou As iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie besprekings wat ons kan hê en hierdie met mekaar kan deel. Ons bid Here dat U ons asseblief soos elke dag weer sal seën in hierdie les. Ons bly dit in Jesus se naam. Amen. Albei wie baie dankie dat jy saam met ons inskakel vir hierdie uh week se lessies. Kan ek jemies weer herinner asseblief om die duimsop knoppie te druk en ook die share knoppie op daardie manier gaan u ons help om hierdie evangelie of hierdie bediening te versprei en hierdie bespreking wat ons nou doen in die boek van Johannes. So baie baie dankie vir elkeenewat dit wel vir ons doen. En ook baie dankie vir julle woorde van bemoediging en aanmoediging. Kom ons gaan dan af vandag se les toe. Sondag 20 Oktober. Die getuienis van Johannes die Doper. Nou ons het alreeds nou gesien dat die Evangelie van Johannes met Jesus Christus begin as die woord van God wat se ewige bestaan beskryf voor die skepping. En hierdie is alles deel van die voorwoord. Maar in daai voorwoord sien ons dat Johannes die Doper ook genoem word as 'n getuie van Jesus. Nou in daai tyd Die Siri lesie vir ons het uh, van die Jode twee Messiaanse profete verwag. Die een sou priester wees en die ander een sou koning wees. Maar Johannes het dit baie duidelik gemaak en nie daarop aangesprak gemaak om een van hulle te wees nie. Kom ons lees dit Johannes 1 vers 19 tot 23. En dit is die getuienis van Johannes toe die Jode uit Jeruselem priesters en lewiete gestuur het om hom te vra wie is u? En hy het erken en nie ontken nie, maar het erken ek is nie die Christus nie. Toe vra hulle hom, wat dan is u Elia? En hy sê ek is nie is u die profeet in antwoord nee. Toe sê hulle vir hom, wie is u dat ons antwoord kan gee aan die wat ons gestuur het? Wat sê u jy van u self? Hy antwoord ek is die stem van een wat roep in die woestyn. Maak die pad van die Here reg uit, soos Jesaja die profeet gesê het. Nou die vraag wat hier gevra word is hoe het Johannes die Doper sy bediening en sending verduidelik? Nou baie duidelik sien ons hierso dat hy teruggewys het na 'n profesie wat hy self ook hierso sê, Jesus soos Jesaja die profeet gesê het. Hy het pront uitgesê, ek is nie die Christus nie. En hy moes dit so duidelik as moontlik maak, want in daardie tyd was daar groot verwagting vir die Messias om te kom. Die Evangelie van Johannes sê baie duidelik dat Johannes die Doper was nie die lig nie, maar hy was deur God gestuur om te getuig van die lig. Met ander woorde, om die pad vir hom voor te berei. Kom ons kyk na 'n paar van die getuienisse van Johannes. In Johannes 1:26 en 33 sê Johannes dat hy met water doop, maar die een wat na hom kom, die Christus, sou met die Heilige Gees doop. En dan in Johannes 1:27 sê Johannes dat hy was nie waardig om eers die Messias se skoenriem los te maak nie. En dan in uh Johannes 1 vers 30 in die ehm um, Afrikaanse 83 vertaling, Christus was Johannes voor Want hy was reeds daar voor Johannes, maar ek lees vir ons sommige hierdie Johannes 1 vers 30 uit die ou vertaling, die 3353 vertaling, dit sê: Dit is hy van wie ek gesê het, na my kom 'n man wat voor my geword het, want hy was eerder as ek. En dan ook in Johannes 1 vers 34 sê Johannes dat ehm um, die seun van God is juist die een waarvan Johannes gekom het om te getuig hy is nie die seun van God nie. Nou, kom ons kyk gou-gou 'n bietjie na hierdie profesie in Jesaja wat Johannes gebruik het toe hy in Johannes 1:25 ekskuus uh, Johannes 1:23 gesê het, ek is die stem van een wat roep in die woestyn, maak die pad van die Here reg uit soos Jesaja hierbeveel het gesê. Het. So kom ons lees daai profesie. Dis Jesaja 40 vers 1 tot 5. Dit sê: Troos, troos my volk, sê julle God spreek na die hart van Jerusalem en roep haar toe dat haar stryd verby is dat haar skuld betaal is dat sy uit die hand van die Here dubbel ontvang het vir al haar sondes 'n stem van een wat roep berei in die woestyn die weg van die Here maak gelyk in die wildernis 'n groot pad vir ons God elke dal moet opgevul elke berg en heuwel klein gemaak word en die wild moet 'n gelyke in die rotsagtige plekke 'n laagte word en die heerlikheid van die Here sal geopenbaar word en alle vleeste same sal dit sien want die mond van die Here het dit gespreek nou in die ou tyd voordat uh daar paie was het uh hulle um die pad vir die koning gelyk gemaak sodat hy nie op 'n klipprige of ongelyke pad homself uh um Uh, ek mekaar uitskit nie maar laat hy 'n uh, 'n goeie pad het om op te kan wandel. En dit is waarna nou jy verwys word, maar natuurlik is hierdie beeldspraak en dit verwys basies na nou, om die harte van die volk voor te berei vir die koms van die Messias. En dit was Johannes se taak gewees, Johannes die doper. Nou word die vraag aan die einde van die dag gevra. Dit sê: "Op watter wyse behoort ons as 70 Adventiste dieselfde bediening as Johannes die Doper hê wys die ooreenkomste uit nou wat ehm um, baie interessant is dat ons naam Sewende Dag Adventiste daai gedeelte van Adventiste ehm um, praat van ons ehm um, ons besef ons eh uh, lering waarop ons staan dat die wederkoms van die Here is voor die dering dat ons die wêreld waarskien as te ware die pad regmaak vir die Here om te kom, mense se harte voorberei om Jesus te ontvang wanneer hy kom op die wolke. Nou die lesie sê hierso vir ons wys die ooreenkomste uit tussen die 70 van die Adventist kerk en uh, Johannes die Doper. Wel een sy klededag was eenvoudige klere dra gewees. Nou dis nie altyd meer oral te waar dat sewe dag adventiste kuis aantrek nie. Ongelukkig nie. Maar is een van die kentekens. Tweedens, huld van die natuur gelewe en dit is wat ons voorstaan ook as sewe dag adventiste om vanuit die natuur te lewe, 'n eenvoudige 'n 'n leefstyl te kan hê. Daar is ook ander, maar ek wil u graag die geleentheid gee om die ander te noem in die kommentaar gedeelte onder. En dan gaan ons saam met u gesels en kom ons kyk wat kan ons by mekaar leer. Baie dankie dat jy al saam ingeloer het. Voordat ons totsiens sê, kom ons sluit eers af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les en dit wat ons alus hieruit kon leer. Here help ons asseblief om getroue getuies vir U te wees om die pad voort te breek vir die wêreld om die koning van die konings te ontvang. Spruit in Jesus se naam. Amen. Weereens baie dankie dat julle saam geluister het en onthou asseblief druk die duim so knoppie. Tot volgende keer. God se regte seën.